Ek sluit die week af van die groot lydingsweek en ek neem jou na die hart van lydingsverhaal. Psalm 22 help ons om iets in hierdie diepte van dit te verstaan. Die Psalm begin met die aangrypende woorde: My God, waarom het U my verlaat?" Dis is dieselfde woorde wat Jesus aan die kruis uitroep. Psalm 22 beskryf 'n mens wat diep lyding ervaar, veragting, bespotting, pyn, verlatenheid. Mense spot met hom. Hulle verdeel sy klere en wanneer ons die Psalm lees, hoor ons hoe dit amper woord vir woord in die kruisiging van Jesus vervul word. Maar Psalm 22 eindig nie in wanhoop nie. Halfpad deur die Psalm draai daar 'n toon en die een wat ly begin weer God vertrou. Hy verkondig dat God uiteindelik sal red, dat die hele wêreld God sal aanbid. Dit is die geheim van Goeie Vrydag. Want ons nederlaag lyk, maar wat die grootste oorwinning word. Aan die kruis dra Jesus die pyn van 'n gebroke wêreld. Hy gaan deur die dieptes en die donkertes sodat niemand ooit weer alleen daarin hoef te wees nie. En daarom noem ons hierdie dag Goeie Vrydag. Want deur sy lyding bring Christus vir ons die redding, vergifnis en nuwe lewe. Dink 'n bietjie. Waar ervaar jy dalk pyn of verlatenheid? Kan ek dit vandag aan die voete van die kruis neerlê? Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U die pad van die kruis vir ons geloop het. Dankie dat U self ons pyn en verlatenheid gedra het. Help my om vandag by die kruis stil te word en U liefde weer opnuut te ontvang. Amen.